Goeienaand, Eden FM luisteraars. Dis vanaand die 97ste episode van ons het Koppe bymekaar en ons het 'n baie spesiale gas hierso. Iemand van Oudtshoorn. Baie van u het miskien al van haar gehoor. Haar titel het in die laaste jaar verander. Dis nou dokter Hannelie Krige. Welkom hierso Hannelie, baie dankie dat jy tyd op sy sit vir ons om ons te kom gesels. Kan ek dalk jou vra om jouself voor te stel aan die luisteraars, die wat jou dalk nou nie ken nie? Baie, baie dankie, Hans. Ja, ek is Hannelie Krige. Onlangs getroud ook, so ek is Hannelie Krige Shown en dokter geraak. Alles het binne 'n jaar gebeur. Baie, baie veranderinge gewees wat in my lewe gebeur het. Maar ek is in Oudtshoorn, ek woon al van 2000 af hier, so 22 jaar. En ek is by die departement maatskaplike ontwikkeling, is ek 'n maatskaplike werker. So ek het maatskaplik geswat en ek werk daar. Ek was nog al die tyd 'n maatskaplike werker en ek is nou 'n toesighouer. So, Oudtshoorn nie, ek het nooit gedink ek gaan 'n Oudtshoorn nie raak nie. Ek het my altyd gesien as 'n inkommer, maar ek is nou definitief 'n Oudtshoorn nie hierso. So, dit is wie ek is in kort. Jo. So vir my en so dat jou titel het verander in die laaste jaar, so jy het 'n doktorale proefskrif gedoen. Waaroor het dit gegaan? Wat is die onderwerp gewees? My onderwerp was uitdagings van maatskaplike werkers wat met volwassenes werk, by dienste lewer aan volwassenes wat metamfetamienafhanklik is in 'n landelike gebied. So dit het gegaan daaroor dat maatskaplike werkers wat dienste lewer aan persone wat, dit is in kort maar in alledaagse mense wat in alle Jan se mond is dit mense wat ek gebruik. So dit het daaroor gegaan want ons kry baie of ek het as maatskaplike werker het ek by verskeie afdelings al gewerk en toe ek by die dwelmprogram kom, toe kom ek agter maar ons het verskriklik baie dwelmafhanklikes in Oudtshoorn, maar veral tikgebruikers, nie so seer die ander substansie nie, maar baie tikgebruikers. En toe het ek ook begin agterkom met die maatskaplike werkers, daar's baie van hulle wat gaan swaat en want hulle wil daar's kursusse wat by UCT aangebied word en Stellenbosch, Stikland wat gespesialiseerde kursusse doen, maar sodra hulle dit klaar gedoen het, dan wil hulle dit nie meer doen nie. Dan beweeg hulle uit die program uit. En ek wou weet maar wat is daar, watse uitdagings is daar om met hierdie persone te werk, want dit was vir my ook in die begin het ek gevoel ek is nou hier in die diepkant ingegooi en ja, ek het my meestersgraad gedoen en toe besluit ek okay, nou gaan ek aansoek doen by Stellenbosch en nou doen ek sommer maar my PhD ook en dit was my baie interessante onderwerp want dit kon bydra. Die teorie kon ek gebruik om dan in my werk 'n dienste lewer of dalk net bietjie meer kennis op te doen om te dink maar okay, wat ek kan toe nou of hoe moet 'n mens werk? So dit is hoe ek by daai titel uitgekom het. So jy het sommer na meestersgraad het jy dadelik verder gaan studeer hoe lang terug het jy jou meestersgraad gedoen? Ek het my meestersgraad is al verouderd. Hulle kan nie eers meer as 'n bron gebruik nie want ek het hom in 2004 gekry. Okay. En toe in 2005. Toe wou ek aangaan, ek wou dadelik aangaan met 'n PhD en prof Green was daai tyd, Solina was nog daai tyd hoof van maatskaplike departement en ek is hier af Kaap toe en toe ek in 'n motorongeluk. En toe ek daar kom, maar ek is fyn en kom toe nou daar, ek is by my maale vir so rukkie gewees en ek het ook daai tyd gedink om te werk met infrastruktuur vir dwelmgebruikers in Oudtshoorn. So dit het eintlik maar 'n volle sirkeltjie geloop. En toe ek daar kom, toe is een van my dosente toe ek nou nog voorgraads geswat het, en sy is nou dokter Strydom, het sy begin met haar PhD. En toe sê hy vir my sê maar sy is nou al die 6ste keer besig met haar navorsingsvoorstel. Toe ek die skrik van my lewe gekry en gedink, okay, dit gaan nou nie vir my werk nie. Want sy is in die akademiese veld en as sy dit 6 keer oor moet skryf, hoeveel keer gaan ek dit moet doen nie? En ek het gesê nee, ek gaan 'n bietjie lees en ek gaan dink en ek het net doodstil geraak en ek het weggeraak. Ja, en op die ou end het ek dit toe nou gaan doen. Tjoe. So jy het so geskrik dat jy net gedink het, luister, dit is dalk bokant my vuurmaakplek. En toe los jy dit.
nee, toe het ek het gelos, ja, en teruggekom en gewerk, en toe ek 2017, dan skryf jy so 'n stuk om aansoek te doen by die departement, en ek het ingegee by prof Lambert Engelberg, en toe ek vir hom e-mail en vraag, maar wat is hulle proces om aansoek te doen, toe sê ek vir hom, nou kan ek verstaan, hoekom al die docente op ou dag dokters word, en professors of wat ook al, want ek denk, dan is jou kinders so bykie uit die huis uit, en bykie van die hand af, en jy is gesettel, en dan het jy bykie meer tyd vir jouself, toe sê ek so, ek is ook nou oud, so ek wil dit nou doen, want nou het ek tyd, en my kind was toe op die stadium graad 11, en laas jaar matriek, so toe denk ek, ok, as hy sit in swat vir sy matriek, eindeksamen, dan kan sy ma saam met hom sit en werk. Needless om te sê, ek het baie aande meer gewerk as wat hy gewerk het vir sy matriek eindeksamen. So ja, en toe weet ek, ok, as hy matriek klaar maak, dan moet ek klaar wees. Dan is daar nou nie, want ja, dan wil ek klaar wees. So toe het ek het gedoen. So dat jy omtrent 5 jaar gevat, nie, van het jy begin 2017 het ek aansoek gedoen, en toe het hulle vir my antwoord gegee, 2018 het ons kursus gehad, weer net bietjie oor navorsing by Stellenbosch, toe ons begin, en dan moet jy nou begin lees, want dit is so bietjie anders as jou meestersgraad, die proces. En toe het ek begin lees, en begin werk aan my voorstel, 2019 het ek geregistreer, en 2021 maart het ek ingegee, so ek het dit eintlik baie vinnig gedoen. Ja, dit is baie vinnig. Dit voel lank, maar ek het dit, ja, 2019 het ek geregistreer en ek is deur die komitee vir die komitee wat die kering doen en toe sê ek 2020 in die COVID jaar, dit was ook nogal 'n aanpassing, want toe mag ons nie aangesig tot aangesig kontak onderhoude hê nie, en, maar toe sê ek daai jaar deur die etiese komitee ook klaring gekry en toe verander alles. Dis is in die week voor ek klaring kry, toe het die studente nog op die plase in Stellenbosch, maar die M-studente, hulle onderhoude gaan voer en alles, en toe net die week na, toe sê hulle, ok, nou mag ons dit nie meer doen nie. So jy moes met WhatsApp en vraelyste uitstuur, en dan bel jy maar die mense telefonies en bespreek die vrae weer met hulle, of Zoom of Teams of sulke maniere. By die werk het ek kontak gehad met respondente, so jy kon daarom so bietjie hier en daar vir mense net sê, ok, check net gou in, wat was jou, en ja, en toe het ek my onderhoude gedoen, en klaargemaak 2020, en begin 2021 het ons afgerond en ingegee. En vir die luisteraars, hoeveel ure het jy nou bijvoorbeeld gemiddeld per week gespandeer, sou jy sê, ek weet nie of jy enigszins 'n log gehou het om, Ek dink vir baie mense wat dan dalk nie blootstelling gehad het aan iemand wat 'n doktorsgraad gedoen het nie, dit sal ook net interessant wees om te hoor, hoeveel ure het jy, dink jy het jy gemiddeld per week gespandeer? Ek het in die aande gesit en werk, en met COVID, my ma sal altyd sê, jy moes eintlik in jou thesis gesê, dankie COVID, ek weet baie is so sensitiewe onder, maar toe is ons mos met die hard lockdown level 5, vlak 5, wat ons nie kon gaan werk hê, so ek het ingegaan wanneer kliënte gehad het en so, en dan as ek terugkom en my prosesnotas al goed is klaar, dan het ek weer begin sit en werk, so deur die dag het ek ook gesit en werk, maar woon het op 'n stadium, my man het op 'n stadium gesê, want hy daai tyd geoefen en vreeslik fiets gering goed, en hy het gesê, want ek het gewerk en dan as ek nou dit ingee, dan is daar so 'n week na 2 weke toe voor my dosent byvoorbeeld nou weer vir my terugvoering gee. Ja. En dan jy dan so bietjie rustiger, maar nou wil jy ook nie spoed verloor nie, dan lees jy nou 'n artikeltjie goed, maar as hy dit dan terugstuur, dan en ek besluit, okay, nou moet ek gaan sit en werk. Dan het hy altyd gesê as hy 4 uur opgestaan het om te gaan fietsry, dan het ek en hy vir bymekaar in die gang geloop en dan sê ek vir hom, okay, ek gaan nou gou bietjie slaap en dan gaan ry hy fiets. So ek het baie aande deur nag gesit en werk. Want dan is jy so, jy is so gefokus en jy kan nie dan ophou nie. Daar is baie kere ook weer wat ek, as ek net 'n hoofstuk klaar gedoen het, dan denk ek, okay, nou weet ek presies wat ek wil doen. En nou begin ek met hoofstuk 2. Laat ek
sieke vir 'n hele week gelees het en dan skryf ek net 'n paragraafie. Laat ek so moedeloos is wanneer dink ek, okay, nou dit werk nie vir my nie hierdie. Ja. Ek het dan nou geweet wat ek moet wil doen. En dan as jy lees dan is jy heel die mekaar en dan jou woorde val nie lekker mekaar nie. Laat ek net 'n paragraaf geskryf het want ek kon byvoorbeeld studie verlof by die werk vat, maar jy vat maar gewoonlik van jou eie verlof ook by en dan ja. besluit jy dan dink jy okay, jy's uitgesorteer. Hierdie week gaan jy dit nou sit en doen en nee, daar's nie 'n manier nie. Dit leer jou baie keer of geduld. Jy het 'n plan waarvolgens jy werk en dan besef jy okay, maar jou plan en die ander mense se plan van wie afhanklik is, werk jy altyd saam met. Maar dan gee jy die goed in vir die komitee en dan sit die komitee eers 3 weke later en dan het jy al beplan maar jy wil al met jou ondersoeke begin of met jou onderhoude begin en dan moet jy nou maar eers weer uitstel en toe die onderhoude klaar gedoen is, want ek het dit mos nou opgeneem. Toe moet ek dit nou nog transkribeer. So dan en ek het eers in die begin dan dink ek met elke onderhoud gaan ek dit dadelik transkribeer. Nee, maar dit is baie makliker om die onderhoude te voer want dit is lekker en hulle gee baie inligting. En toe by ouene toe moet ek al 20 onderhoude in die fokusgroepe so goed agterna sit en doen. Maar ek het dit maar en dit vat ook weer tyd. So jy leer, dit is 3 stappies vorentoe en 1 stappie terug en dan gaan so dit is regtig die een vriendin wat dit ook al gedoen het gesê dit is soos 'n babietjie wat jy kry en 'n babietjie wat jy groot maak en as hy groot is, dis regtig as jy daai teesis vashou en hy's klaar die finale produk, jy kan nie help om te glimlag en jy voel jy wil hom net so vashou en jy gaan hom nie laat gaan nie. So dit is 'n en Prof Green het altyd gesê want sy het ons navorsingskursus vir ons gegee voor graad en sy het gesê dit is soos 'n roller coaster. Die een dag as jy op en jy's op 'n hoogte en jy dink dit is fantasties en is lekker en jy kan nie glo jy het so lank gewag en die volgende dag en dink jy ek lees nou al die hele week en ek skryf 'n paragraaf, maar op die ou einde was dit baie lekker. Ek sal dit enige tyd weer doen. Dit was vir my heerlik en dit was iets wat ek van gehou het om te lees. Ek het soveel geleer daardeur. So dit was vir my heerlik geweest. Ek sê elke keer ek kan nie ophou smile nie as ek 'n foto kry wat toe lank agterna na die graadeplegtigheid het op my foon want ek het eers in Desember toe na my graad gekry. Toe het hulle vir my foto's gestuur en dan hier die bloute uit en dan o net om daai foto's te kry van jou graad. Dit is so lekker en of haar bel 'n radio of 'n koerant of iemand wat sê maar hulle wil net 'n artikel doen of hulle gaan jou artikel want Stellenbosch het ook 'n artikel geskryf oor my teses en uitgestuur vir Media 24. Dan is dit so lekker as iemand jou weer bel en hulle wil vir jou ietsie vra of lees so ja. Dit was baie lekker. Ja, nee, as ek aan jou luister ek vind jou entoesiasme en dit lyk asof jy iemand is met 'n hoë vlak van energie. Ons sal gewoon word vra of dit die waarheid jou man, maar dit is het jy op enige stadium soort van op moed verloor se vlakte gewees wat jy gedink het ek kan nie meer nie, ek gooi die handdoek in. Dit klink nie so nie, maar daar was seker Nee. Ek het net gedink by die etiese komitee die aansoek, dan doen ek ietsie dan dan moet ek dit eers weer oor doen of ek moet daar's baie fyn goedjies in die akademiese veld wat vir my baie geleer het want ek was 20 jaar was ek in die akademiese of in die praktyk gewees. So ek is 'n produksiewerker, ek is iemand wat op grondvlak werk en ek weet nie, daar's baie mense weet ek ook wat nou gemotiveerd is om hulle PhD's te doen en wat wil aansoek doen, maar ek weet nie of baie mense die geleentheid kry wat in die praktyk is nie. Want ek dink die goed het so bietjie verander. Almal vir my agterna gevra, maar nou wat ek my doktorsgraad het, wat nou, né? Nee? Gaan jy nou klas gee? Ek dink in ons jare toe jy dit gedoen het, dan het daar het mense gewerk en dan het hulle doktorsgrade kom doen en kom klas gee. Maar dit het so verander van ons tyd af. Ek dink daar's 2 lyne veral by maatskaplik. Ek weet nou nie in ander beroepe nie, maar in ons beroep kan jy nogal sien daar het 2 lyne. Daar's 'n produksielyn waar jy die mense kry wat implementeer en gaan werk en dan is daar die akademiese gebied. En daai mense, die dosente sien al sommer op voorgraadse vlak wie is akademies georiënteer. En hulle word gepiek en gevra in die geleentheid gebied om verder te gaan. En dan gaan hulle
En ek sê altyd, ek haal my hoed af vir daai mense, want hulle gee klas, hulle het byvoorbeeld geen praktiese ervaring nie, hulle het die bietjie praktiese ervaring gehad wat hulle ons doen ook mos prakties terwyl jy swat. Ons gaan net gou 'n advertensie breek vir luisteraars. Ons luister na Jan Blom word wakker en dan na die musiek gesels ons verder met dokter Hannelie Krige. Hannelie, die liedjie van Jan Blom, hy self iemand wat sukkel met afhanklikheid, nee. Ja, hy het al baie daar in die media gepraat en ek dink ja, die luisteraars weet. Maar ek dink hy is nogal 'n voorbeeld vir mense, nê, van jy hou aan en jy gee nie moed op nie en ja, ek dink daar is soveel mense wat inploeg in iemand as hulle verslaaf is se lewe. Ek sê ook altyd ek het ook groepe gehad dat jy kan nooit sê jy het daai verandering in 'n persoon se lewe bewerkstellig nie. Hy het self daai besluit gemaak en jy kon 'n saadjie geplant het, maar of 'n voetspoor gelos het in sy lewe, maar ja, ek bewonder hom regtig dat hy weer en ek dink ons baie druk so in die openbare oog, maar dat hy so wonderlik aangaan en hy het fantastiese talent, dat hy so skryf en kan sing en ek het gesien hy begin skilder. Ek weet nie of dit gebeur het toe hy begin werk het aan sy gedrag en die afhanklikheid nie, maar hy skilder fantasties en dit is 'n manier, dit gaan oor vrye tydsbesteding en om gebalanseerd te lewe, maar ja, hy is een van die wonderlike voorbeeld, dink ek, vir hy is 'n rolmodel vir baie mense, of hy kan wees vir die jong mense. Ja, om nie moed op te gee nie, ek dink vir ons al twee, ek het jou leer ken met die substance abuse program ja, ek dink spesifiek vir die gesprek met iemand wat ons saam gesien het en hoe impak wat jy op haar lewe gehad het en ja, dis luister ons, ja, dis Dr. Hannelie Krige wat ons mee gesels wat onlangs haar doktorsgraad in die veld van tik crystal meth behaal het en die tweede gedeelte van die program wil ons net so 'n bietjie kyk na wat was jou bevindinge gewees en wat het ek weet een van die van jou in jou studie verwys jy na wat is die impak van tik dwelm misbruik op ons gemeenskap? Miskien kan ons daarby begin en dan vat ons dit verder. So ek het vanuit die ekologiese perspektief my studie gedoen en dit gaan daaroor dat mense is nie alleen nie en jy's nie in jy lewe nie in isolasie nie. Daar is 'n gesin rondom jou en daar is ander sisteme rondom jou en jy as persoon het 'n invloed op 'n sisteem en daai of daai sisteme rondom jou soos 'n skool en 'n kerk en 'n werk of jou gemeenskap, jou straat waar jy bly, maar daai sisteme het ook 'n invloed op jou. So ek my onderhoude gedoen het dan as jy jou dan gaan kykie na wat kom uit die respondente uit. Mens begin altyd met 'n idee en dan word jy so verras as jy die antwoorde kry en dit begin ontleed. En ek het 6 temas het daar uitgekom met subtemas en kategorieë. Maar wat byvoorbeeld, eers het ons gaan kyk na hoe beïnvloed die dwelmtik die persoon, nê? En die invloed wat dit het op 'n persoon, die fisiese, hoe hulle lyk en hoe hulle higiëne agteruit gaan, hoe dit hulle fisies aftakel. Die psigiese, wat doen tik aan 'n persoon wat psigiese, hulle funksionering, hulle raak angstig en dan ook hoe dit hulle funksionering, hulle maatskaplike funksionering, daai mense is later aan so dat hulle nie 'n werk het nie. Hulle kan nie ontspan nie, hulle het geen daaglikse rotine nie. So dit beïnvloed die persoon en dan die gesin byvoorbeeld. Ek dink altyd, ek het altyd vir my mense gesê, vir kliënte en goed ook al as hulle kom, dit is vir die ek dink vir die gesin of vir die ouers of die kinders wat in daai huis bly, is dit 10 keer erger as 'n persoon wat self gebruik. Want hulle is happy. Hulle, dis vir hulle lekker om dit te gebruik. So, hulle weet nie wat rondom hulle aangaan nie. Hulle is
heeltemal as af en hulle gaan aan en hulle sorg net dat hulle hulle geld in die hande kry, maar die ouers, want wat ek ook gesien het, ek het in my thesis ook gesê, daai tyd toe ek begin het, is 93 van my 96 gevalle omtrent gewees net tikgebruikers. En yes, dan was dit gewees, want onthou ek het op volwassenes gedoen, so dit was tussen die ouderdom van, jy kyk mos nou na bo 18, maar jy kon, die grootste groep was tussen 20 en 30. Ja. Jaar oud. En dit is jou mense wat in 'n lewensfase is, wat moet begin werk, 'n gesin moet begin kry, of 'n verhouding moet begin aanknoop, en 'n lewe moet bou. En hierdie mense het dit nie. Hulle is soos tieners afhanklik van hulle ouers en sit baie keer by bejaarde ouers in die huis, of hulle kry, moet 'n toelaag kry, want hulle psigie so aangetas, of hulle het substance induced psychosis, wat amper lyk so skizofreen nie, so hulle gaan in die psigiatriese suster toe. So, nou kry jy weer iemand wat 'n toelaagie kry, maar dit word nie reg benut nie, of nie vir sy gesondheid nie. So, die gesin leef laterand soos kluisenaars binne in hulle gemeenskap, want hulle is skaam. Hulle weet ook nie waarna toe om te gaan nie. Hulle wil nie hê mense moet weet wat in hulle huise aangaan nie. Hulle wil ook die hof toe gaan nie, want hulle was nog nooit self op 'n hof nie. Nou moet hulle vir die hof gaan sê, maar my kind rand my aan. So daar is verskriklik baie gesinsgeweld in ons gemeenskap. Die mense weet hoe lyk dit, en dan het ek ook gekyk na waar dit vandaan kom. En wat ons ook gesien het is baie keer trauma, verliese, so portiergroepe en daai goed ook, maar verliese en trauma, ek het die eendag op ons maatskaplike werk forum toe praat ons oor wat trauma doen en as trauma nie hanteer word nie. En ek dink Suid-Afrika se mense en selfs ons in Oudtshoorn, daar's soveel armoede, daar's soveel werkloosheid, daar is, ek dink mense is moedeloos en hulle het nie uitkoms nie, so hulle weet nie. En verliese, as 'n kind en verliese saam met dit gaan die verwerping en ouerskapsrolle as 'n pa nie daar is nie, of as 'n ma nie daar is nie. Ons het ons mense stikkend en vir al ons kinders. En ek dink nie ons het genoeg sielkundiges in die land om te help nie, want wat doen hulle op die ou einde? En dit het hoeveel gesê is, juffrou, hulle gebruik daai tik om beter te kan voel. Want dit is 'n stimulant. So as hulle dit gebruik, dan voel hulle wonderlik. Hulle voel hulle krag en hulle voel hulle is die beste en die mooiste en hulle pas in 'n groep en hulle voel, dit is om beter te voel. Dis of 'n pyn weg te swat. Kinders, ja. So gevalle lading styg verskriklik. Wat dit ook dan nou op die ander sisteme as 'n persoon tik gebruik, want onthou nou kry jy 'n ma met kinders, die kinders moet nou verwyder word, so die gevalle lading styg, daai kinders word so vroeg blootgestel en ek het artikels gelees en goed van as 'n ons weet en uit navorsing uit en ons ervaring van as 'n ma alkohol gebruik, dan kan 'n mens dit mos fisies sien aan 'n kind se gesiggie, of jy kan maar met tik kan ons nog nie sien as 'n ma gebruik het, hoe die kind geaffekteer word nie. Maar die kinders kry kognitiewe probleme. So as hulle skool toe gaan, dan kry ons daai probleme wat die kinders nie by die skool hier kan konsentreer nie. Hulle kan nie die wiskunde doen nie, hulle kan nie lees en skryf nie. En wat gebeur? Nou sit ons weer met 'n skoolsisteem wat nie die kinders mag dryf nie. Hulle moet deurgesit word een keer in 'n fase, dan kom jy by die proefdienste by die hof, dan is die kind in misdaad, dan vra jy vir die kind, maar jy is 15 jaar oud. Ja, juffrou kan nog nie lees en eintlik my naam skryf nie. Ek sou ook as ek 'n kind is op daai ouderdom sieke omkrap in 'n klas en ontwrigtend wees, want wat maak ek daar as ek nie verstaan wat die juffrou sê nie? Selfs ek sê dit gaan so terug na die basiese toe wat die dwelm doen, is dat gesondheid het 'n projekkie 1000 dae projek. En dit was vir my toe ek met kresjes gewerk het, was dit vir my so wonderlik toe ons daarin blootgestel is, want dit is kinders wat van bevrugting tot en met 2 jaar is 'n kind se brein
die meeste blootgestel aan vorming en ontwikkeling. So daai deel van 'n kind se lewe is verskriklik belangrik. So die mamma moet die regte voeding inkry dat daai brein gebou kan word. En hulle het vir ons gewys foto's met scans en goed van die breintjies. As 'n kind nie die regte voeding kry nie, hoe hulle eintlik met breinskade gebore word en jy kan nie dit inhaal nie. So nou as 'n persoon tik gebruik, eet hulle nie. So wat doen die ma? Hulle eet nie, so die babietjie kry nie die regte voeding nie. Of daai verwerping wat saam met ek was hier na Maslow se hiërargie het ek gebruik. Jou mees basiese dinge in die lewe wat enige mens nodig het, is kos en voeding en veiligheid en 'n huis. So as ma en pa tik gebruik en hulle sê vir 'n kind van 3 of 4 jaar oud, weet jy wat, gaan net daai kant toe want ek het nou nie krag vir jou nie, of die kind moet nou maar huil, hulle gaan nie vir hom kos gee nie. So daai verwerping en trauma en daai goede kom alles uit na die maatskaplike werkers toe. Want in die landelike gebied het ons baie min hulpbronne. Want ek het gekyk na die dienslewering ook. So ek het gekyk na hoe lyk die persoon, wat maak dit in ons gemeenskap, dan na die dienslewering. Ons het baie organisasies, die wette en daar's die National Drug Master Plan is wonderlik geskryf, maar die implementering is nie altyd so goed nie. En alhoewel ons op 'n klein plekkie bly, kan 'n mens eintlik baie maklik rolle en verantwoordelikhede en samewerking en koördinering uitsorteer, en as elkeen net weet wat is sy rol, dan kan 'n mens hande vat. Maar op hierdie stadium probeer elkeen iets, so die impak is minder en dan het ons en so die bronne gaan verlore, want byvoorbeeld ACVV of 'n kindersorg, hulle word betaal om met mense te werk, kinders onder 18. Hulle word nie, hulle kry nie geld van die staat of finansiering om met dwelmverslaafdes te werk nie. So hulle fokus moet die kind wees. So op 'n stadium was dit net die departement en FAMSA doen ook bietjie dwelms wat met dwelmgebruikers gewerk het. Dit is al. So die dan begin die mense rondgestuur word, want gesondheid, die psigiatrie word oorval, en ons het daai tyd net een suster gehad, nou het ons twee susters, een wat by die klinieke werk en een wat by die hospitaal werk, Oudtshoorn, daar is en Duiselsdorp. So jy het jou mense met regte psigiatriese probleme en nou het jy wat die dwelms ook aanhel. En geen of nie, miskien kan ek jou die rede val net hier. Ek dink iets wat baie mense nie van bewus is nie, is hierdie psigotiese episodes wat iemand wat tik byvoorbeeld misbruik, nê, en dan heeltemal 'n breek met reality en baie keer geweld misdade dan pleeg terwyl hulle so op daai trip is. En dan lyk dit op die oog af, ek weet by ons opset baie keer dan dink jy is die persoon psigoties, maar dan kom jy agter daar die toetse wys dis eintlik maar tik of crystal meth wat met deel en metamfetamien. Want dan gebruik hulle dit so, dan hulle verloor, soos jy sê, met realiteit, hulle raak angstig, hulle dink mense hou hulle dop, hulle dink daar's mense wat hulle agtervolg, hulle praat in met ander stem, hulle sê stemmetjies praat met hulle, hulle maak hulle eie taal of woorde op, dat jy nie verstaan wat hulle kan sê nie, dat jy regtig dink dit is 'n persoon wat regtig moet opgeneem word by die hospitaal, en net die volgende dag of die dag daarna, want tik bly omtrent so 72 uur, kan jy dit optel, en as hy dan uitgetrek het, of is nou weer weg, dan is die persoon normaal en hy kan 'n gesprek voer, en dit is die moeilik van op 'n landelike gebied, en dis 'n baie groot uitdaging vir die maatskaplike werkers, want ons stuur hulle psigiatrie toe, want ons kan nie met hulle werk nie, want hoe praat jy met sens met iemand, hoe kan jy indruk maak of met hom bietjie redeneer, of motiveringsgesprekke met hom hê, laat hy kan self tot insig kom, maar hoor jy, ek het 'n probleem. So ons stuur hulle eers psigiatrie toe en psigiatrie toets hulle en dan sê hulle, nee, maar dis dwelms, moet maatskaplik toe gaan. En ek dink dit maak die mense moedeloos, want dit lyk ons doen nie ons werk nie. En dan verder ook die rehabilitasiesentrums is nie almal bevoegd om daai mense te hanteer wat erge psigiatriese probleme
en dan nou dwelmmisbruik het. Hulle kan hulle nie hanteer nie, want hulle moet dink aan die veiligheid van die 20 of die 50 ander wat daar is, en die persoon moet 'n bed kan opmaak, hulle moet kan deelneem in 'n groep, hulle moet 'n gesprek kan voer. Dit help nie, jy stuur iemand soontoe wat heeltemal sy goeie sê het nie. So, so ons moet hulle kry dat hulle eers bietjie uitdroog en detox. So en ons het nie 'n detox fasiliteit by die hospitaal wat ons kan sê, okay, kom ons laat die persoon vir 7 dae byvoorbeeld uitdroog en sodra hy daar uitkom, dan het jy 'n maatskaplike werker en jy kan dadelik met hom begin werk of terwyl hy al in die hospitaal uitdroog en dan sê, okay, nou kan ons met jou werk en nou kan ons begin gesels nie. Want hulle voel maar baie siek ook as hulle in die hospitaal was. Baie keer word hulle vir 3 dae opgeneem, maar dan as hulle mos nou stabiliseer, gaan hulle huis toe, maar dan die brein is mos baie kragtig. Ek sê altyd, dit is soos 'n chocolate, of soos 'n diabeet, wat jy weet hoe proe 'n chocolate, so 'n chocolate is lekker, soos jy 'n KitKat of 'n bar one in die winkel sien, dan jy weet al hoe proe dit, so jy wil hê. Nou, daai mense, jy gaan dit nie verloor, en dit is, Ebe, hoeveel keer as jy sê nou maar diabetes of 'n hartpasiënt, jy weet jy mag hierdie skaapchop eet met die vet nie, maar dis vir jou lekker, so jy gaan dit eet, so jy val terug. En net so is dit met ons mense wat dwelms gebruik. Hulle kom van die hospitaal af, hulle het nou gepraat met die dokter en met die maatskaplike werker en hulle is heel, hulle gaan nie weer gebruik en hulle wil nie weer so siek wees nie, maar as hulle by die huis kom en ons 'n tikhuis rondom hulle of 'n smokkelhuis of hulle sit op die hoek, hulle weet presies hoe dit ruik en voel en dan, ag jy, dan is daar nou niks wat hulle kan doen of wat môre hulle na kan uitsien, so dan gebruik hulle maar weer. En hulle weet hoe proe dit, hulle weet hoe ruik dit, so daai brein is baie kragtig. Ja, yes, ek dink, as ek na jou luister, jou enthousiasme lyk as onblusbaar, want dit is sekerlik, ek weet, in terme van, dis 'n baie moeilike gewoonte om te kyk hierdie, en in jou studie sien ek ook dat baie maatskaplike werkers, dit brand hulle uit, en jy gee half amper moed op, so as ons gaan nou 'n breek vat, en as ons terugkom van die breek af, gesels ons 'n bietjie oor, jy weet, ja, die ideale wêreld, wat het jy, wat kan help dat ons hierdie stryd beter kan wen? Die volgende liedjie wat ons nou gaan luister is Revensie, Liefde Generasie. Na die breek is ons weer terug. Vanaand luisteraars, ons gaan gesels vanaand met die entoesiastiese en ja, vol kennis, vars kennis, Dr. Hannelie Krige, wat pas al doktorsgraad in die veld, ek gaan dit sommer die algemene gebruikstaan tik, en maatskaplike werkers, wat is nodig om hulle efficiëntie, effektiviteit te bevorder. Ja, ek dink die laaste gedeelte van die program is, ons kan fokus op die ideale wêreld, wat is nodig om meer impak te maak, om hierdie sosiale ewel te kan, ja, aan te spreek, meer effektief. Ja, ek dink dit is ook wat uitgekom het by almal, is natuurlik eers, jy weet mos nou altyd meer maatskaplike werkers, want die gevalle lading is baie hoog en dit is hoekom daar baie keer uitbranding is, of hulle begin met krisisbestuur, jy weet nie lekker wat ek kan doen nie, so jy vat hier en jy los daar en dit so. En ons norm en standaard van ons nasionale departement af of van ons is, jy moet een maatskaplike werker op 60 gevalle. Maar 60 gevalle is baie as jy in diepte en terapeuties werk. Ons moet ja, so as daar meer maatskaplike werkers is, dan kan jy dalk meer terapeuties werk. Ons sal seker moet gaan kyk om slimmer te werk, maar die groot ding wat uitgekom het is samewerking en koördinering, en ek dink ons het dit in Oudtshoorn. Hier's baie mense wat passie het vir dit, hier's baie wat mense kan gebruik, want ek het ook gekyk in my thesis en in my praktyk, ons werk op 4 vlakke. Die belangrikste is voorkoming. Voorkoming moet jou meeste wees. Dan jou vroeë interventiedienste, dan statutêre dienste, dit is soos 'n driehoek wat al hoe kleiner gaan, en dan jou nasorgdienste. En op hierdie stadium, wat nie ideaal is nie, is ons
driehoek baie skeef. Ons het klaar vroeë intervensie, die maak hom klaar goed en dan raak hulle weg. So dan kom die kind nie saam nie want ons sê die kind moet gewillig wees en voorkoming is ook te min. Ideale wêreld voorkoming is 'n hele wetenskap op sy eie. Hoe meer platforms jy kan gebruik, jy moet half 'n projek hê seker vir ek sê altyd, ook die vorige keer ook gesê daai tyd het hulle toe hulle HIV en vigs het ons veldtogte gehad in die land, dat jy later aan so moeg is en gevoel het, maar jy is nou oorvol met kennis. Maar dit het vir my half gewerk, want ons weet, die syfers het gestabiliseer en afgekom. En ek dink dit is wat moet gebeur met dwelms ook. Jy moet van kleuterskool af, by die klinieke, maatskaplike werkers, die kerke, die skole, die polisie, almal moet half dieselfde boodskap moet 'n mens deurgee. En daar's spesifieke riglyne van hoe doen 'n mens voorkoming. Nie net 'n once-off projek wat jy by jou skool ingaan en vir die kinders vertel jy hulle weet meer as jy en as jy loop dan sien hulle jou nie weer nie. Daar moet mos vertroue wees. Dit help nie jy maak kinders meer bang vandag nie. Ons moet dit half jy moet dwelm gebruik normaliseer nie, maar vir hulle vertel, dis nie 'n morele ding nie, dit is nie net altyd van 'n verkeerde keuse nie, dit is 'n kroniese siekte en ons moet dit leer beheer, want as mense begin kyk na dwelm gebruik as 'n kroniese siekte, dan gaan daar meer ondersteuning wees en 'n meer veiligheidsnet vir die gebruiker ook al buite, en nie van, maar jy sleg of die kliënt het altyd gesê die lelikste woord vir hulle en dit is verskriklik. Dit is 'n skelwoord is om te sê man, jy's 'n tikkop. Ek wil niemand wil so, dis mos nie menswaardig om iemand so te hanteer nie. So ja, voorkoming dink ek moet baie meer aandag kry op 'n anderste manier. Dit help nie jy sê vir die kinders jy gaan tronk toe gaan nie. Hulle ken al die manne wat in die tronk sit hier by Oudtshoorn en dit is hulle heroes want dis die mense wat geld maak. En ook die mense wat smokkel, kyk na die gemeenskap. Hulle sal sorg dat die mense op 'n Desember 'n Kersete kry met persente. So die gemeenskap gaan nie vir hulle, jy moet daai persepsie ook verander van dit is 'n rolmodel. Ons moet positiewe rolmodelle vir hulle kry. En dan, soos ek sê, wat ek altyd voel, 'n droom is vir Oudtshoorn, of ek dink vir enige klein plekkie, is gemeenskapsgebaseerde dienste. In die stede is daar, wat 'n mens meer saamwerk as 'n multidisciplinêre span, die maatskaplike werker, die dokter, die dominee, die juffrou, die almal saam sit, almal met 'n plan waar die kliënt sê, okay, dit is wat ons wil hê, ons koop in, maar waar die gesin ook kan sê, juffrou of meneer, kyk na my, kind vandag of na my volwasse kind van 8:00 tot 5:00. Want 'n maatskaplike werker, as jy terapie doen, sien jy of 'n sielkundige of enige iemand, 'n counselor, of sien jy daai persoon dalk vir 45 minute na 'n uur toe, in 7 dae. So wat van die ander 6 uur en 23 uur wat oor is, of 6 dae. So daai persoon, dit is soos as jy kerk toe gaan en hype iemand op en dan net daarna as hulle uitstap, dan is al die versoekings daar. So, en dit is iets wat jy moet holisties aanspreek. Jy moet hulle weer leer van vooraf om spiritualiteit, of hulle moet glo in iets groter as hulle. So, weer begin leer om te mediteer en stil te raak en te begin dink. Jy moet hulle weer leer, hoe praat 'n mens, daai gewone basiese lewensvaardighede, want as daar tik gebruik in die huis, is die eerste ding wat by die deur uitloop, is hoe hulle met mekaar praat en vertroue. So, daai goed moet weer geleer word van die begin af, hoe om konflik op te los, hoe om oor emosies te praat, mense weet nie om hulle emosies uit te spreek nie. So, en dit is 'n voldag program, hoe jy individueel met 'n persoon, daar's 'n mediese kant nodig van wat jy somme dwelmtoetsie doen, nie om vir hulle bang te maak nie, maar amper half ook vir hulle te motiveer en te sê, maar kyk, hierso jy is skoon, ons kan vir jou gesin wys, maar jy gebruik nie, jy probeer, of hoor hierso, maar hoekom het jy teruggeval as jy gebruik het? So ja, met voeding ook, en dan vanaand as hulle 5:00 huis toe gaan, dan kan hulle by hulle gesinne wees in 'n veiligheidsnet waar hulle nie gaan rondloop nie, want hulle moet moeg gewerk wees, hulle moet leer om kreatief te wees, want onthou, dit gaan ook oor tydsbestuur.
besteding. As jy vervelig is en jy het niks om te doen nie, jy het nie 'n werk nie, wat gaan jy maak? Jy gaan op die straathoek sit en domino speel en by verkeerde vriende betrokke raak. Ondit, jou studie het ook ten doel om vir maatskaplike werkers te empower, nê? En ek glo daar's van ons luisteraars wat maatskaplike werkers is, wat met in hierdie veld werk. Wat se raad sou jy vir hulle gee? Wat kan hulle, hoe kan hulle? Ek het by die maatskaplike werk forum het ek ook gepraat en gesê maatskaplike werkers moenie bang wees. Ek het begin, my aanvanklike idee was om te sê ek wil my tesis skryf en dan wil ek gaan voorspraak doen van dit moet 'n gespesialiseerde veld wees. Maar weet jy wat? En 'n mens dink ons altyd die mense wat die wette skryf is die hulle is nie in tak met wat op grondvlak aangaan nie. Maar ons wetskrif en ons konstitusie goed gaan oor ontwikkelingswerk. En ek het my siening heeltemal verander. En voor graadse maatskaplike werkers, ontwikkeling is nodig. As ons gaan ontwikkel, dan gaan ons dit kan aanspreek. Dalk nie nou of oor 2 jaar nie, maar op die langer duur, want dit is nie 'n probleem wat ons nou gaan oplos nie. Ons moet werk aan 'n langtermyn doel en klein stappies vat om tot daar te kom. En ons voorgraadse maatskaplike werkers het baie goeie vaardighede. En as jy gaan kyk wat nodig is om te werk met 'n persoon wat dwelms gebruik, het hulle vaardighede om byvoorbeeld individueel met mense te praat. Hulle kan 'n verslag skryf, hulle kan 'n assistering doen. As 'n mens gaan kyk, wat het jy nodig vir bewusmaking? Jy kan 'n teikengroep kies, jy kan ouderdomsgepas ietsie aan mekaar sit. As jy dit nie kan doen nie, dan is jy half 'n middelman en jy kry mense wat dit saam met jou kan doen. So maatskaplike werkers is baie keer dink ek bang. Maar dit is ook omdat hulle baie groot geval het. En as hulle toesighouers het wat hulle daarmee help, want ek het ook agtergekom as jy 'n sterk toesighouer het, dan sien daai maatskaplike werker kans vir meer. So gebalanseerd leef, om te sê hoor hierso nou moet jy help want dit is baie belangrik. Daar is 'n werk buitekant maatskaplike werk. Jy moet ietsie anders ook doen want as jy eers afgestom begin raak, dan gaan jy dit net doen en jy moet altyd onthou hoekom jy in die beroep ingekom het. So toesighouers is baie belangrik vir maatskaplike werkers want hulle is die buffer om te sê okay, nou moet jy net eers bietjie fokus op dit, help met dit, moenie nou eers daaroor worry nie, ons gaan jou help of wat ook al. So ja, maar maatskaplike werkers kan nasorgdienste is verskriklik belangrik. Al kan jy dit nie self doen nie, maar maatskaplike werkers het die vaardighede en die kennis om vrywilligers te trek om te sê begin net bietjie 'n nasorggroepie want as daai persoon van die rehab afkom, wat gebeur dan met hom? Dan val hulle terug want daar's niemand wat na hulle kyk nie. So om en sê maar hoorie jy sal een keer 'n maand daar inkom en saam met hulle 'n koffietjie drink, maar ontmoet julle net elke week en om mense te link met mekaar. So ja, maatskaplike werkers kan hulpbronne by mekaar sit en ek dink almal kan ontwikkelingsgerig werk, maar ons moet ons koppe draai dat ons ontwikkelingsgerig wil werk en nie spesialiseringsveld wil ingaan nie, want dit is baie keer waar ek dink baie mense verskil, maar baie keer is as jy spesialiseer, is dit 'n maklike manier om mense deur die krake te laat val. Jy verloor hulle, want ek werk net met die kinders, jy moet maar met die ma werk, maar hoe werk jy met 'n ma en kinders apart, dis 'n gesin. So, en dan is dit wat 'n mens kliënte kan verloor, maar dit gaan altyd oor die kliënte. Ja, en die toesighouers moet onthou maatskaplike werkers is hulle kliënte. En dan ook wat baie belangrik is in ons beroep, is ons CPD goede, gesondheid het dit ook, wat jy moet lees en jy moet punte kry en kursusse gaan doen, want ek het my graad gedoen en ek het nou daag gesê, ek is so bang, ek weet nou nie meer van die nuutste goed nie, want ek het 'n rukkie terug gelees, ek moet nou weer gaan lees en vir alles wat jou belangstellingsveld is, daar is soveel bronne op YouTube en op die internet en as jy nie 'n kursus kan gaan doen nie, want onthou ons moet 20 CPD punte kry, maar kursusse is baie duur, maar dis ook nie altyd nodig nie. As jy op YouTube gaan kyk na motivational interviewing, is daar verskriklik baie video's en
en maatskaplike werkers het klaar die basiese kennis. Ons universiteit is fantasties met opleiding. So hulle het klaar daai basiese kennis en jy moet net bietjie gaan lees en dan skerp jy jouself op. En dit is ook die toesighouer se werk om te kyk na 'n persoon se opleidings en ontwikkelingsbehoeftes 'n maatskaplike werker. So as jy nie 'n toesighouer het wat dit het wat dit doen nie, dan sal ek ook aanraai maar kyk net so bietjie een keer 'n jaar of een keer elke 6 maande. Wat is jou doel? Waar is jy? Wat is jou behoeftes en mens moet dit aanspreek. Dit is lekker wanneer iemand 'n studie gedoen het en hulle praat met soveel entoesiasme soos jy Hannelie. Ek dink dit jy weet dit en ek dink was iets van 'n hoopvolheid van jy het 'n klomp nuwe kennis, maar dit het jou nie moedeloos gemaak. Dit is amper dit voel vir my asof jy 'n klomp geleenthede nou geïdentifiseer het. En ek dink vir die luisteraars, daar's dalk mense wat graag wil kontak maak. Sê nou maar iemand wil jou kontak. Hoe mag hulle maar en as hulle waar kan hulle in die hande kry? Ja, ek is by die departement. So, my studie het ek mos nou maar persoonlik gedoen en maar ek kon dit in my werk gebruik, maar ek is by die departement en my selfoonnommer is altyd oral, maar my e-mailadres ook is net hannelikrige@gmail.com. So hulle kan enige tyd vir my 'n e-mail stuur en al partykeer is dit net daai van as ek het altyd gesê as ek net kan luister of as ek net 'n bietjie raad kan gee of as iemand net bietjie beter kan voel by my as ek uitstap. Ek werk nie op hierdie stadium vreeslik baie meer met kliënte nie, maar dis vir my nog steeds lekker as hulle net daar inkom of net vir my gou ietsie wil kom vra of ek sal sê hoorie, maar hierdie maatskaplike werker gaan mooi na jou kyk. Want dit is waarvoor ons in die beroep is om vir mense hoop te gee en laat hulle moet beter voel oor hulle self. Ja, hoop te gee en beter te voel oor hulle self. Ek ja, ag verskriklik dankie vir jou tyd en deel van jouself en van jou kennis. Ek vertrou die luisteraars het ook baie geleer en ons groet vanaand met Rowan Ash, Whiskey to my soul.